Vrienden, goeiemorgen. Het is maandag die 4de januari 2021 en ons is bij koffiekeier 284. Ik heb mijn laatste dag van verlof vandaag, begin morgen weer amptelijk werk. En ik moet zeggen, die feit dat ons die vakantie net zo voor 10 dagen erg weg was, en dat ik met die koffiekeiers aangegaan het en ik neem niemand van jullie daarvoor kwalijk, is maar eie keuse geweest, maar voel nogal asof ons nie erg verlof gehad het nie. Ons sal daar in elk geval meer plannen maak om goed uitgerust die jaar voluit aan te pak. Ons gaan vandag begin om die Matteus Evangelie saam te lees en Tannie Barbara Heath het vir my gevra of ek dalk net so vooruit kan sê watter gedeelte ons môre gaan hanteer. Tannie Barbara, ek gaan probeer om dit te doen. Die belangrike is eintlik maar dat ek dink ons moet probeer ons elke dag is ons klaar is met 'n koffiekeier, die volgende tenminste een perikoop, as dit 'n langere deel is, of twee of drie perikope, saam te lees. Ek wil graag met goeie spoed, soos my oud collega Johan van Sitter het altyd gesê, deur die koffiekeier met Matteus Evangelie bezig wees, maar ook nie so haastig dat die ou dalk 'n klompie van die inligting mis nie. Vandag gaan ons die eerste 17 verse saam lees van die Evangelie van Matteus, wat eintlik dan nou net bestaan uit daai lang geslagsregister uit. Nou, kan ek sê, vriende, as ou die geslagsregisters lees in die Bybel, dan, soos ons dit al baie keer gesê het, is dit baie keer vir mense baie keer vervelig. Weet, dit is lang name, moeilike name om baie keer uit te spreek en so aan. Maar geslagsregisters in die Bybel het baie meer om die lyf as wat ons as westerlinge kan verstaan. Die geslagsregisters het eintlik 'n verhaal vertel van waar mense vandaan kom en hoe die samenstelling van iemand se geskiedenislyn is eintlik op 'n sekere manier en van Jesus se geslagsregister is dit baie waar. As ons dit nou gaan deurlees, dan sal jy sommer onmiddellik hoor dat daar 'n paar vreemde name is waaroor 'n mens nogal sou kon vrae opmerking sou kon maak. Maar kom ons lees saam Matteus 1 vers 1. Die geslagsregister van Jesus Christus, die seun van Dawid, die seun van Abraham. Hoor hoe trek Matteus dit baie vinnig deur. Jesus, Dawid, Abraham. Hy maak eintlik sulke groot spronge in die geslagslyn. Dan sê hy, Abraham was die vader van Isak, Isak van Jakob en Jakob van Juda en sy broers. Juda was die vader van Peres en Serag by Tamar, Peres van Gesron en Gesron van Ram. Ram was die vader van Aminadabat, Aminadabat van Nachson en Nachson van Salmon. Salmon was die vader van Boas by Rahab, Boas van Obed by Rut, Obed van Isai, Isai was die vader van koning Dawid. Dawid was die vader van Salomo by die vrou Uria, Salomo was die vader van Rehabiam, Rehabiam van Abia, Abia van Asa, Asa was die vader van Josafat, Josafat van Joram en Joram van Usia. Usia was die vader van Jotam, Jotam van Agas en Agas van Hizkia. Hizkia was die vader van Manasse, Manasse van Amon en Amon van Josia. Josia was die vader van Jojagin en sy broers. Toe is die volk weggevoer na Babylonie toe. Belangrik dat Matteus hierdie onderbreking vinnig maak in die geslagsregister om te sê waar in die geskiedenis is ons dan nou. Na die Babyloniese ballingskap was dit so. Jojagin was die vader van Sealtiel en Sealtiel van Zerubabel. Zerubabel was die vader van Abihud en Abihud van Eliakim en Eliakim van Azor. Azor was die vader van Sadok, Sadok van Achim en Achim van Elihud. Elihud was die vader van Eleazar, Eleazar van Matan en Matan van Jakob. Jakob was die vader van Josef, die man van Maria uit wie gebore is Jesus wat Christus genoem word. Altesaam was daar dus 14 geslagte van Abraham af tot by Dawid, 14 van Dawid af tot by Babyloniese ballingskap en 14 van die Babyloniese ballingskap af tot by Christus. Nou net tot sover vanoggend hierdie gedeelte. Matteus begin sy evangelie met hierdie geslagsregister van Jesus Christus om daarmee vir ons te sê dat aan die een kant, Jesus is gebore in 'n baie sterk historiese konteks, ons het so 2 weke gelede voor Kersfees daaroor ook gepraat, en wat was die rol van Josef, sy aardse pa dan nou gewees in die vervulling van die profesieë vanuit die Ou Testament? Nou, hiermee wil Matteus ook reeds gesê het, vir ons aandui dat
dat Jesus' geboorte is 'n historiese ding wat gebeur het, wat plaasgevind het, en ook, maar wat beteken dit vir ons vir vandag? Nou, soos ek net ook gesê het, vriende, ons moet onthou dat geslagsregisters in die Bybelse tyd baie meer om die lyf gehad het as wat ons as westerlinge daarvan kan verstaan. Want wanneer Matteus vir ons hierdie geslagsregister lees, en veral dan daarby Joiagin met die Babyloniese ballingskap onderbreking maak, dan is dit belangrik om te weet dat Joiagin ook 'n baie sterk koninklike rol vervul het. Joiagin was een van die jongste konings van haar tyd en die mense was baie positief oor Joiagin. En dan is hulle toch in ballingskap weggevoer. Maar daar die driedeling van die 14 geslagte, wat heeltyd deurkom. Matteus wil waarskynlik daarmee aandui dat Abraham die vader van die verbond met die Jode was. Dat daarom wat Abraham half sterk figureer. Dan dat David en sy familie die uitverkore koningshuis was. En dan ook op die derde punt, wat 'n belangrike implikasies het die ballingskap vir Godse verlossingsplan vir die volk Israel gehad. Wat verder merkwaardig is van Matteus se weergawe van die geslagsregister, is dat hy 4 vroue daarin opneem. Nou, ons het al daaroor ook gepraat nie, onthou, vroue het nie regtig sosiale status gehad in daardie tyd nie, so is eintlik vreemd dat hy vroue se name noem, Tamar, Rahab, Rut en die vrou van Uria. En nou kan jy onmiddellik hoor, dis vroue waaroor hy ook nou nogal vrae sou kon vra. Al 4 hierdie vroue het interessant geskiedenis gehad, waarin hulle afkoms van ander volkere 'n rol gespeel het, waar hulle op 'n manier 'n stuk initiatief geneem het en 'n stuk wysheid in die dag gelê het, leiding geneem het. Dink maar aan die hele verhaal van Rahab en Rut, nê, waaroor ons al gepraat het. En aan die ander kant ook die feit dat al 4 hierdie vroue op 'n besondere manier God se seën in hulle lewens ervaar het. Tamar was waarskynlik 'n Kanaanitiese vrou wat die raskoonpa Juda verlei is en dat sy haarself as 'n prostituut vermom het en hom dan op 'n baie slinkse wyse eintlik aan sy beloftes hou waarvan ons in Genesis 38 lees. So oor Tamar kan 'n ou vra, maar dis dalk nou 'n vrou wat nie sulke edel motiewe gehad het nie, nê. Rahab weet ons ook was 'n prostituut en 'n vrou van Kanaan. Sy red die 2 verspieders wat uitgestuur word in Jericho toe en daarmee stel sy eie lewe in gevaar, maar die volk kom tot redding. Rut die Moabiet wat ons ook gelees het so tyd terug, nader Boas as losser en sy sê, maar weet jy, daar's 'n moontlikheid dat ek verwerp kan word, dat alles eintlik tot niks kan kom nie, maar sy vat tog daai kans. En op die ou en weet ons wat is die verskil wat dit gemaak het in haar lewe. En dan die vrou van Uria, soos Matteus haar noem, Batseba, was moontlik 'n Hittitiese vrou met wie David oorspel gepleeg het. En dan word hierdie vrou wat oorspel gepleeg het deel van Jesus se geslagsregister uit die koningskap van David wat dan nou in die lyne afkom. So vriende, as mens dan die geslagsregister sommer net so op die eerste oogopslag kyk, dan is die belangrike dat ons uit Jesus se geslagsregister moet aflei 'n paar goed. Eerste, dit het werklik sy geboorte plaasgevind. Daar's 'n historiese konteks wat dit verreken. Daar is 'n geslagslyn waaruit sy geboorte plaasvind dan ook, wat nie net in die Bybel nie, maar ook uit buitebybelse bronne nagegaan kan word. Die tweede ding wat vir my belangrik is in Jesus se geslagsregister, is dat daar, kan ek maar die Engelse woord gebruik, daar's nogal 'n paar shady karakters in sy geslagsregister gewees. En ten spyte daarvan dat daar mense was met so 'n bietjie twyfelagtige verhale en stories, gebruik God nog steeds daardie mense om sy seun wat die verlosser van die wêreld is, die Messias, om hom uit daardie geslagsregister gebore te laat word. Die laaste ding wat ek in hierdie geslagsregister vanoggend so 'n bietjie wil onderstreep, is dat ons op 'n manier ook vir mekaar moet sê, ons moet weet waar vandaan ons kom. Jy moet weet wie was die mense wat jou vooraf gegaan het, want 'n mens se geslagslyn, vriende, bepaal ook jou prentjie van die lewe, jou prentjie van God. Dit vorm jou menswees, jou identiteit. En wanneer jy nie jou eie identiteit kan omhels en op 'n manier dit ook kan aanvaar nie, kan jy nie daaraan werk om dit te verbeter vir 'n nuwe toekoms nie. As 'n mens na Jesus se geslagsregister kyk, dan besef 'n mens maar net die Here wil met elke mens se pad loop. Die Here kan
met enige iemand een besondere pad in hierdie lewe loop ook. En vanmorgen op hierdie maandagochtend, eerste maandagochtend van januari 2021, wil ek dit vir jou sê. Maak nie saak wie jy is nie, maak nie saak waar vanaf jy kom, uit wat huis uit nie, wat jou geskiedenis was nie, God wil ook in hierdie jaar met my en jou een nieuwe pad loop. Ons weet, het gaan nog steeds een moeilike jaar wees. Gister in die Koran lees ons daar die gedeelte op die voorblad wat sê dat daar een derde en een vierde vlaag van COVID heel moontlik op pad is. Ons weet nie wat voorlê nie, maar wat ek en jy weet is dat ons instrumente in die hand van die Here kan wees. Wil jy nie jouself in hierdie jaar inderdaad so beskikbaar stel en sê, Here, as u my kan gebruik, as u my wil gebruik, iewers uit my geslagslyn uit, wat dalk oor een klompie karakters insluit, wat die ou oor baie vrae sou kon vra, hier is ek, gebruik my. Mag ek en jy hierdie jaar beleef, dat ons Vader vir ons vashou, dat hy vir ons dra, maar dat hy ons inderdaad ook gebruik, om sy koninkryk sigbaar te laat word, in hierdie wêreld waarin ons leef. Kom ons sit so, vriende, dan vra ons dat hy ook dit vir ons vandag sal waar maak. Here, baie dankie dat ons vanmorgen ook vir u kan stil raak en kan weet dat u ons as mense wil gebruik in die koninkryk. Maak nie saak wie ons is en uit watter geslagsregister of geslagslyn ons kom en watter ongure karakters daar dalk in ons geslagslyne was nie. U wil met elke mens ook 'n besondere pad loop. En daarom vanoggend wil ons eintlik voor u kom buig en sê, Here, op hierdie maandagoggend gebruik ons. Gebruik ons in hierdie jaar. Op watter manier u ook al goed dink, maar gebruik ons sodat u koninkryk ook deur ons lewens sigbaar kan word. Dankie Here Jesus dat u uself gegee het vir ons as mense, dat u mens geword het, dat u onder ons kom woon het, dat u ook hierdie aarde met alles wat hier gebeur kom beleef en ervaar het, sodat u inderdaad kan sê, ek weet wat julle omstandighede is, ek ken julle en daarom kan ek die pad saam met julle loop. Seën vir ons in hierdie dag, wil u gee dat u verheerlik word ook in en deur ons lewens. Dit bid ons, Here Jesus, in u naam. Amen. Vriende, wat jy ook al doen, daar is ek alweer by 12 minute, wat jy ook al doen vandag, geniet het, wees veilig. Ons het nou die COVID-gogga, er kom heel wat nader aan ons, een goeie vriendin van ons, Rita Maas, sy het positief getoets, en sy is in self-isolatie by haar huis, Jamri se sissie, Myrtle, wat daar in Moreesburg bly, sy het positief getoets, sy sê, sy voel nie te sleg nie, maar sy kan voel, die ding vat daar nogal. Pas jouself op, bly veilig, as dit enigszins moontlik is, bly maar by jou huis, en hou jouself bykie weg van ander mense af. Ek hoop jy het 'n mooi dag, ons sien mekaar morgenoggend, selfde tyd, naastenby, en dan sal ek ook weer die dag vat met 'n normale werksdag. Geniet daai koffie, sien mekaar morgenoggend, mooi loop.